voor 'n tuin sonder water, ondenkbaar. God se tuin, die paradys, was oorvloedig voorsien van water. En op 'n enaardige manier, daar het 'n rivier opgeborrel, soos uit 'n fontein. Die rivier het nie ontstaan soos ander riviere uit takriviere en reënwater nie, dit het opgeborrel uit 'n fontein, en dan het hy vertak in 4, anders as wat takriviere in een rivier saamloop, het hierdie een vertak in 4 riviere. 2 van die riviere is vir ons bekend, dit is die Efraat, is verder nie. Daar was die Pison, en hy het gevloei rondom Gavila, wat waarskynlik Arabië is. En dan was daar die Gihon, en hy het gevloei rondom Kus, die noordooste van Afrika. Met ander woorde, die rivier wat in die paradys ontspring het eintlik die hele bekende wêreld vir die Bybelskrywers van destyds voorsien van water. Nou water is in die Bybel dikwels 'n beeld van lewe, menslike lewe en dan veral geestelike lewe. In Johannes 7 vers 37 tot 39 roep Jesus uit dat almal wat in hom glo, strome lewende water sal uit hulle binneste vloei. En dan staan daar, soos die skrif sê, waarskynlik verwys dit na Jesaja 58 vers 11, waar ons lees van 'n tuin met volop water, 'n fontein wat nie sal opdroog nie. So is Christus se volgelinge voorsien van water op 'n manier dat ons oorloop. Dit is wat Christus aan ons wil doen. Maar ons gryp dit nie altyd aan nie. Hierdie volheid van lewe wat in die water is wat Christus gee nie. Ons is bevoorreg sodat ons werktuie kan wees wat lewe kan bring en dit in oorvloed in ons omgewing sodat daar lewe en groei kan wees. Alle seën.